Family Church and all those watching on social media or other platforms. Sommige dae voel 'n mens so half of jy nie weet hoekom jy is nie. Of het vir jou voel, jy maak nie 'n verskil nie. Dat daar nie 'n doel is nie. Of jy nutteloos is. Ek herinner jou graag aan hoe belangrik jy is in Godse oë. Miskien betek jy nie in ons eie oë nie. Betek jy moet jy ons self sien of herinner aan hoe God ons sien. Toe hulle Jesus Christus gevra het, wat is die belangrikste gebod, het hy geantwoord in Matteus 22 vers 36 tot 40. Jesus replied, "Love the Lord your God with all your heart, and with all your soul, and with all your mind. This is the first and greatest commandment. And the second is like it, love your neighbor as yourself." So om jou naaste lief te hê, moet jy jouself hê. Jy moet besef hoe lief God jou het. Hy het immer sy eniggebore seun gegee, sodat as jy in hom glo, nie verlore sal gaan nie. Sy seun gegee om jou uit te koop. En as jy die eerste deel van die gebod, die Here lief het met jou hele hart, met jou hele siel en jou hele verstand, dan sê Psalm 1 van vers 1 tot 3, "But those whose delight is in the law of the Lord, and who meditates on his law day and night, that person is like a tree planted by streams of water, which yields its fruit in season, and whose leaf does not wither. Whatever they do, they prosper." Beteken is ons in 'n seisoen in ons lewe, soos 'n boom in die winter, wat sy blare verloor het. As jy hom kyk, is hy net kaal takke, lyk hy of hy dood is, en lyk ons vir onsself, of voel ons vir onsself, of ons dood is. Maar dit is die tyd wat ons onself moet vestig in die woord, vashou aan Godse beloftes, ons volmaak met Godse woord, Godse liefde, sodat ons ons wortels kan uitgroei, by die rivier kan kom, want daar gaan 'n lente kom, wat jy weer gaan bot, en wat jy weer blomme en vrugte gaan dra. Onthou, die woord sê, jy is die sout van die aarde. Ons is hier om smaak en kleur te gee. Ons is hier om die lig te laat skyn. Nie om weggesteek te wees nie. Nie net om in die kerk toegemaak te wees nie. Om die lig te laat skyn. Om God se liefde deur te gee aan ander. En dit is hoe die mense sal weet dat ons God se disippels is. Deur ons liefde vir mekaar en ons liefde vir God. As jy twyfel, jy is hier om 'n verskil te maak. Jy is vir 'n spesifieke rede op 'n spesifieke plek. Of het nou by jou werk is, en of het nou by jou kerk is, en of het by jou huis is, of in jou vriendekring. Jy is hier om 'n verskil te maak. Om God se liefde aan ander te betoon. Thank you, Lord, that we can make a difference. Let us not focus on ourselves, but let us realize who we are in Christ. Let us meditate on your word so that we can be like a tree planted at water, at streams, and that we can bear fruit to those around us. Thank you for your great love. Heer, wonderlike week. En onthou om ons kerkdiens, soos nie elke tweede sondag by mekaar gaan kom nie, ook te volg op die sosiale media, op die webwerwe wat nou hier aangedui word. Goedheid en guns. Amen. Dear Father God, today I surrender my life to you. Thank you for sending Jesus to die on the cross for my sin and for raising him back to life so that I can spend eternity with you.
I am now your child. You are now my Father, and your Holy Spirit now lives in me. Today is the first day of the rest of my life. I love you. Amen.